As jy so na die persoon langs jou kyk, gaan jy, en ek vra nou vir jou, vertrou jy daai persoon? Gaan jy dalk vir my sê ja? Dan gaan ek vir jou vra hoekom? En waarmee? Ja, nee, hy sal my help as ek in die geval in 'n noodgevalletjie is of as ek nou 'n probleempie het. Maar dan vergeet ons vertroue ontbreek wanneer dit kom by die Skepper wat jou gemaak het, wat elke oggend die asem in jou neus blaas, dat jy kan asemhaal en deur die dag kom sonder hom. Ja, die aanvalle kom, maar het jy al gedink as jy God nie vertrou het, hoe sou jy uitgedraai het op die einde van die dag? En dit sê vir ons in 'n versie. Eers my oë opsit. Jeremia 17 vers 7. Maar dit sal goed gaan met mense wat my vir alles vertrou. Dit gee hulle moed vir die toekoms. So of jy nou al bereik het wat jy wil bereik, of as jy nog nie bereik het wat jy wil bereik het nie, stel jy vertroue in God. Want dis jou antwoord. Amen.